Sit vir die Here. Kom aan. Kom ons sit die hande by mekaar. Die aarde, al aanskou die wonderwerk van U. Jesus, kyk hoe gebaar. En Jabes het die God van Israel aangeroep en gesê: "As U my ryklik seën en my grondgebied vermeerder en U hand met my sal wees en U die onheil afweer sodat my geen smart tref nie." En God het laat kom wat hy begeer het. Ek gaan net gou oor na die Engelse weergawe. Julle moet maar net volg, prys die naam van die Here. Hy sê in die Engelse weergawe, Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, "I gave birth to him in pain." Jabez cried out to the Lord of Israel, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hand be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain." And God granted his request. So God het na Jabes geluister en maar wat vir my uitstaan is, Jabes was so spesifiek. Ek het nou die dag in die biduur by die huisdiens gesê, ons bid en ons vra. Ons het al baie goed vir die Here gevra. Ek sê, Here, gee vir my 'n huis. Maar 'n huis kan wees 'n motorhuis, dit kan 'n Wendy huis is, dit kan enige huis is. Maar hier is Jabes spesifiek met God. Hy sê spesifiek wat hy wil hê van die Here. Hy sê, vergroot my grondgebied. Hy praat van vergroot my grondgebied. Hy is spesifiek. Ek is te klein nie. Want die plekkie is te klein. En ek dink ons het nodig om vir die Here daai gebed van Jabes te sê. Vergroot ons grondgebied. Die Here gee ons 'n kerkie. 'n Kerk kan enige plek is, dit kan buite ook wees. Ons moet spesifiek begin raak. Want dit is wat die Here wil. Ek weet nie hoekom ek pastor die woord nou net nie los van spesifiek wees nie. Ek kry dit al verlede week al en ek moet dit gebring het en die eerste een wat ek moet gebring het is skryf alles neer. Want die een wat daarmee hardloop, laat dit uitkom waar dit moet uitkom. En dit was in Habakuk. En hier gee die Here vir my vir Jabes. En hier is Jabes ook spesifiek. Wat vir my uitstaan is, Jabes was spesifiek op wat hy vir die Here gevra het. Die tweede ding wat Jabes sê, hy sê eers, seën my, nee, hy vra vir seën. Hy vra vir die Here se seën. En die eerste ding wat op my kom, waar hy sê, en Jabes het God van Israel aangeroep en gesê, as u my ryklik seën. Eers die seën, hy vra die Here se seën, want hy weet, sonder die Here se seën kan die ander goed die plek vat. Jy moet die Here se seën hê in orde sodat die ander goed kan plek vat. So jy vra vir die Here se seën oor jou. Want as die Here se seën oor jou is, dan oortref dit alles. Die seën van God oortref al die ander dinge. So hy het gevra vir God se ryklike seën. Amen. Daai het hy gevra en hy het gevra vir die vergroting van sy territory, van sy grondgebied, het hy gevra. En dan het hy ook gevra vermeerder grondgebied vermeerder en u hand met my sal wees. So hy het gevra vir God se protection. Dat God se hand met hom sal wees. Beskerm my, Here, waar ek ook al gaan beweeg, beskerm my. Daai is wat Jabes gevra het, prys die naam van die Here. En dan het hy weer eens laaste gesê, vermeerder en u hand met my sal wees en die onheil afweer. So hy het onheil van hom afgeweer moet word, in watter vorm die onheil ook al gekom het. En dan laastens sê die skrif, and God granted his request. Thank you, Lord. En God het hom Het sy begeertes het God het dit nagekom. En God het laat kom wat hy begeer het. So Jabes was spesifiek. Dis wat by my opgeval het. Hy was spesifiek. Alles wat hy vir die Here gevra het, het hy spesifiek gevra. Net soos ons na ons paans of ons na ouers toe kom, soos ek Maandag gesê het, jy gaan nie sê ek het nou geld nodig nie, want ek moet sportveld toe gaan nie. Jy gaan spesifiek is, ek het 'n R100 nodig. Ek het 'n R10 nodig. Once jy sê geld, dit kan 'n 5 sent ook wees. Nee, my suster. Dit kan 'n 5 sent ook wees. As ek sê, Here, ek het 'n kar nodig. Wat is ons ander dierbare broer se naam wat ons gehad het by Universal wat vir sy fiets, sy motor die fiets geput het? Maar as julle net met my is, ons moet spesifiek begin raak. Ons moet spesifiek is, leraar, in alles wat ons vir die Here vra. Here, ek bid vir my kind. Wat omtrent my kind? Die Here weet alreeds my kind is in drugs geslaan. Dit is die issue, maar hy wil hoor. Hy wil dit uit ons monde uit hoor. Wat is die hoekom wil jy vir jou kind bid? Ek weet jy het 'n kind. Ek weet jou kind is 'n probleem. Maar nou sê Here, ek bid maar vir my kinders. Bid maar vir my kind. Wat omtrent die kind? Ons moet spesifiek begin raak. Want God is besig om 'n nuwe ding te doen. Hy is besig om 'n nuwe ding te doen en dit gaan nie lank vat nie. Hy is besig om dit vinnig vir ons te doen. Maar hy bring ons al hoe nader aan die uitkoms. Want vir hoe lank bid ons nie vir dinge en dinge gebeur nie? Hy sê julle vra, maar niks gebeur nie. Want ons bid verkeerd. Ons bid verkeerd. Here, ek soek 'n promotion. Sê vir die Here, ek wil 'n manager raak. Wat is fout? Hy besit alles. Hæ? Here, ek wil 'n manager raak. Is dit onmoontlik? Is nie onmoontlik nie. Ek het nie gaan study vir 'n manager nie. Maar dit is wat die Here kan doen. Yes, hallelujah. Wees spesifiek op wat u vra. En dit is wat die Here vandag met Bethel wil los. Ons is vandag hier in hierdie klaskamer. En die Here gee hierdie woord van Jabes. Dit is amper tyd vir ons, ons moet uitkom hier. Here, vergroot ons grondgebied. Here, ons prys Here. Vergroot, ons soek 'n groot kerk, ons soek 'n grondgebied met ons kerk. Ons soek nie 'n kerkie, ons is spesifiek, ons soek ons grond, Here, met 'n kerk. Want 'n kerk kan enige iets is. Ons kan net sê, Here, seën vir ons met 'n kerk. Maar ons is nou spesifiek. Ons gaan begin spesifiek bid. My broer Graham, ons gaan spesifiek raak op wat ons by die Here vra. Want as die Here dit vir Jabes kan gedoen het, kan hy dit vir ons ook doen. Want hy is gister, vandag tot in alle ewigheid is hy nog dieselfde. Come on now. Hy verander nie. Dis ons wat verander. Maar elke dag kom die Here en hy bring vir ons dieselfde woord, leraar. Amen. Die woord het al tyd het al aangekom. Ek het hom nie verstaan soos ek hom nou verstaan nie. Amen. Elke keer maak hierdie woorde wat die Here vir ons gee, maak dit oop. Hy breek 'n nuwe seël oop. Hy maak dit net meer oop. Ons weet Jabes het gebid vir die grondgebied, maar nou praat die Here ietsie anders. Hy wil vir ons terugbring. Onthou, julle ken die skrif van Jabes. Maar egtig. Luister wat het Jabes vir God gevra en sien hoe God vir hom deurgekom. Ons prys En vanoggend toe ek opstaan, maak die Here net my oop. Kyk wat het Jabes gevra. Sien hoe het hy gebid. Hy het spesifiek gebid. En daai spesifikasie, daai het op my gelê dat ons spesifiek moet begin raak. Here, ons prys Here. Spesifiek. Moenie dink dit is onmoontlik nie. God is geen aannemer van 'n persoon nie. Hy kyk nie wie jy is nie. Hy kyk nie waarvan af jy kom nie. Hy het niks met jou omstandighede te doen nie, my moeder. As God jou wil seën, gaan hy jou seën. jou vra hoe het jy dit reg gekry, jy gaan self eens 'n antwoord hê nie. Want jy weet ook nie hoe jy daar gekom het nie, maar jy is daar. Dit is God. Dit is die Jesus wat ons dien. Ek het vanoggend leer ons van die sonnaskoolkinders van Jesus wat 'n miracle working God is. Nou moet ons vir hulle verduidelik wat is miracles. Ons sê vir hulle, hulle moet gou vir my sê, wat is een van die miracles? Sê gou maar vir die dierbares hoor, what is one of the miracles that Jesus performed when he was on earth? Come on. Blinde man gehelp. Hy het 'n blinde man laat Sien. That is the miracles. En jy weet nou wat was die ander miracle? Ja, dit is Hy het vasgeleer. So ons moet dit vir ons kinders ook insteek. Hulle moet weet wie Jesus is. Jesus is nie sommer so nie. Hy is nie sommer so nie. Hy kan doen wat geen mens kan doen nie. Ons kinders moet dit ook weet, sodat hulle dit kan oordra. Sodat hulle weet hierdie Jesus, hy is wat hy sê is. Hy is wat sy woord sê hy is. Hy is die Alfa, die Omega, die begin en hy is die einde. Laat ons vandag wees soos Jabes. As ons bid, my moeder, laat ons spesifiek bid. Here, my diepvleisie, ek het vleis nodig in my diepvries, Suster Shanay. Here, vandag lus ek vir uitgaan, maar ek is nie lus vir Spur nie. Ek wil vandag in 'n restaurant gaan sit, Here. Is niks onmoontlik nie. Here, ek is moeg van die werk wat ek nou doen. Here, gee vir my, ek wil in 'n kantoor sit. Ons moet spesifiek die Suster Linda. Maar wat doen ons? Ons klaar net. O, ek is alweer vandag moeg. Ek moes nou vensters gewas het. Ek moes nou dit gedoen het. Maar ons sê nie vir die Here wat ons regtig nodig het nie by die Jakobspoort. Ons moet vir die Here begin sê wat ons wil hê. En die woord sê, julle het nie, en julle vra nie. Julle het nie, maar julle vra nie. Maar hier kom die woord van die Here vandag. En dit is nie net vir my nie, dit is vir elkeen van ons wat vanmôre 'n oor het om te luister. Dat niks is onmoontlik vir hierdie God nie. Sister Wina, hoe ek skep so moed in u. Ek sien Here het mooi dinge in store vir u. Baie mooi dinge. Dierbares, laat ons wees soos Jabes vanoggend. My suster Shireen, wees soos Jabes. Kom ons bid spesifiek, ons los, soos wat is die evangeliste naam wat gesê het, los vir Bennigentjie klein. Maak my hartjie rein, dat niemand daarin woon nie. Dit is 'n mooi gebed, maar laat ons spesifiek wees. Laat ons spesifiek begin raak. Nee? Vir ons kinders, in ons huise, in ons werksplekke, waar ook al ons gaan, leraar, laat ons spesifiek begin raak. Spesifiek. Ons noem die ding op sy naam. Dit is wat hierdie God wil hê ons moet doen. Ek sê, Here, ek dink, hoekom aan Jabes vanoggend, dat ek nou na pas moet kry, ek dink, hoekom aan Jabes, die skrif ken ek al, die skrif is aan, het gaan net oor sy grondgebied. Maar vanoggend maak die Here net ietsie anders oop. En hy sê, ons moet begin kyk wat Jabes gedoen het en begin doen wat hy ook gedoen het in die Here se naam. Amen. Halleluja. Halleluja, halleluja. Van wonder ons is aan werk, maar ons ongelukkig is nie. Here, gee vir my 'n werk. Ag, die Here wil jou werk. Halleluja. Van wonder ons is so baie ongelukkig al die jare in die straat waar ons in bly nie. Here, gee vir my net 'n huis, maak nie saak waar nie. Here, gee vir my 'n huis in Satari. Amen. Halleluja. As ek altyd die Januarie maand, dan skrik die ouers mos wakker om hulle graad ere kindertjies in te skryf as jy daar nie meer plekkie. Hy kind gaan vir 7 jaar op laerskool, nee? 7 jaar op laerskool. As jy net kyk, Here, gee vir my kind dit is 'n skoolleraar. Hy kind was 7 jaar ongelukkig in hy skool. Here, gee vir my 'n kind 'n skool iets wie spesifiek. Here, gee vir my 'n werk. Here, gee vir my 'n security werk, Here, haar my onder Nichols, maar spesifiek. Hoeveel van ons mense is ongelukkig al die jare in hul werk? Ons het gehoor al getuige mense. Halleluja. Dat is afguns. Die baas betaal nie hoe hy wil. Amen. Het die Here nie duidelik met ons vanmôre gepraat nie? Prys die naam van die Here. Dit het klomp kinders sê, "Here, red my kind se siel." Wat die ene? Ek kan ook nie sê, "Here, wat 'n man, red my man se siel." Wat 'n man, jy maar net een man. Kan jy sê, "Here, red my vrou se siel"? Jy maar net een vrou, die Here. Amen. Evangelis. Maar Here, red my familie. Skoonfamilies, wat 'n familie. Sê, hy neef van my wat so onbeskof is. Daai niggie van my wat so op die straat staan. Daai antie van my wat so beklei en ek wil nie eens by my ouma se huis kom nie, want my antie is so ongepoets. Here, bid my, Here, red my antie se siel. Wat 'n antie? Die antie Lindy, antie Suus, antie Katie, antie Mary, antie Arendse. Amen. Dit is wat die Here vir ons probeer sê vanmôre. Amen. Wat vir die te lang is? Wat is te lang? Elke maandag kom bid vir die te lang is. Wat is te lang? Here, ja, by die week is afguns. Kom, sê Pieter se naam. Here, Pieter, ja, by die week. Wat is, dan sê hy as wat die wat skeef was. Wat vir hy mense daarso? Wie is dit? Susie of een wat blare plou. Of hare indraai of whatever. Die spesifiek, dit is wat die Here vir ons probeer sê. Amen. Dat ons prys die naam van die Here. As dis so goed, jy sê mevrou, maak my kos, ek is honger. Nou bring sy jou pampoen wat jy nie eet nie. Jy het gesê maak my kos. So eet hy kos, eet hy pampoen kos. Huh? Of curry. Jy sê maak my curry, ja, bring sy biryani. Biryani is ook curry. Baie spesifiek. Wat soort curry? Amen. Kom ons gee die Here prys dat die Here goed is.